Daar's ek Kaffie, ons sit hoekom is jy so ver weg van my? Ek is besig om dinge hier te doen. Is dit? Ons het ek dink jy moet bietjie nader aan my toe kom met jy. Dan is jy heeltemal weg. So jy moet hier na my toe kom. Ja, dan sê ek. Bietjie meer hier na toe in die middel. Ja. Jy kan nog 'n bietjie. Die kamera's 'n bietjie weet vandag. Ja. Weet jy, alles het mekaar vanoggend. Lyk my die Gremlins het besluit hulle gaan vandag kies. Ja. Om ons nou te tackle. En dit was een ding na die ander ene gewees. Yes. Maar ek moet vir jou sê, net as jy dink jy's bo op die berg, ja, dan gly jou voetjies weer so klein bietjie af. Maar ek kan net een ding sê, baie welkom op hierdie Vrydag. En dit maak nou nie saak hoe dit begin het nie. Ons hoop dit eindig goed. Yes, nice to see you. Eintlik wat baie lekker is baie keer goed om so 'n bietjie te sweet. Dit is. It keeps you on your toes. Ja. When technology, to mess up is human, but to stuff things up completely requires a computer. Kyk, ons huis is vanoggend eintlik baie besig. Ja. Ons het gaste vandag met wie ons gaan gesels. So ek dink wat ons moet doen is in die eerste plek, baie dankie vir almal van julle. Baie dankie vir die van julle wat geduldig is. Yes, and it's Friday, you can relax. The weekend is basically at our front door or at our feet, and I'm actually looking forward to the weekend. Ja, want jy weer 'n besige naweek. Ja. Ons sal die naweek met vriende spandeer. Ek het 'n goeie vriend, sy naam is Shaki. Ek dink ek sal 'n bietjie tyd met hom spandeer en so aan. Maar ek het vir jou beter plan. Ek het vir jou beter plan. Hoekom begin jy die kuier met Shaki nie sommer nou nie? Is hy hierso? Kom ons kyk of dit gaan werk. Kom ons maak so. Nie sy my land, hier kom Shaki, het deur die deur geloop. Kom sit deur die deur gestap. Kom sit jy by ons. Kom sit jy vanoggend hier by ons. Hier in die middel. Daar's hy. Daar's hy's in. Daar's hy. Lekker. Môre wat sê jy? Môre Shaki. Jy's betyds. Usually plumbers are always late. Ja nee, ons werk mos al vroegoggend as iemand 'n shower en so. Okay, for those of you who don't know Sharky, this is our dear friend Sharky. He's from Sharky's Maintenance, and also what do you do? That other stuff where you fix things. This is a goeie maintenance, or is it just maintenance? Alles maintenance. Okay. And plumbing, electrical. Maar jy doen nie tande en sulke goed. So for all your plumbing and maintenance needs, contact Sharky. He's available on Facebook with all the contact details. Nee? Dankie. Maar ek wil meer weet is dit. Okay. Ek wil weet wat kan 'n ou doen in die wintermaande? Shaki, daar's 'n klomp die ouens sukkel. Dit het met my ook gebeur. Onverwags in die nag. Ja. Hoor dit daar drup 'n ding, daar drup en die eerste gedagte is gaan ek nou hier in my bed lê en nat raak want die water kom hier deur die ceiling. Wat kan 'n ou doen? Is daar 'n plan, 'n onderhoudplan? Goed wat jy kan nagaan hier na die wintermaande wat jou geysers aanbetref. Exactly. The geysers are such a problem. The moment it gets cold, they all tend to burst and element issues in. Ja, daar's met die koue wat ons moet op kyk hierdie koue front kry en goed. Ja. En, gebeur dit redelik baie dat die pype kom verskillende plekke maar lek oor die warm water wat deur die pyp gaan en die koue wat hy van buite. So jy kan dit verhoed om isolation oor die pype te sit. Dit help daarom as jou geyser aan die buitekant sit, is daar so 'n isolation kombers wat jy kan oorsit. Okay. So dit help dan veral in die koue tye en so aan. Maar die ander probleem wat ek het is die hele kwessie van versekering en hoe die ouens te werk gaan. Want nou bars hierdie geyser of die pype. Ek sê net maar geyser maar pype. En dit is 'n Vrydag aand 12:30 uur. Yes. Nou kom die ou, dan sê ek gaan niemand uitstuur nou nie want ek kan niks doen nie. Nou kom hy Saterdagoggend daaraan en dan sê hy kan nog steeds niks doen nie want ons hou nie geysers aan nie. Hoe presies werk dit? Is daar prosedure om te volg as iemand se geyser breek? Veral met die versekering, nie net met julle maintenance manne nie. Partykeer is dit maar 'n noodgeval, die kliënt het partykeer 'n keuse vir wie hy kan gebruik. Ja. Partykeer kan die ouens nie dadelik uitkom nie. Yes. Maar eintlik as dit nou 1:00 die nag is, maak maar stopkraan toe tot
môreoggend en dan ek meen daar suppliers oop Saterdag en Sondag, so dis eintlik Regtig, die regtig. ouens as hulle regtig wil diens gee, kan hulle vir jou help. Ja. Okay. Sê yes, ons kan en dan insurance sal dit dan op Maandag uitsorteer. Ja. Obviously is daar limits, mos party ouens het 'n limit en so as daar meer is dan het die kliënt excess wat hy moet betaal en so. Ja, ja. Maar ja, ons stry maar ons doen mos maar na ure. Hierdie goed bars mos nou nie net tussen 5 tot 8 en Ja, nee, ek verstaan. Ja. Nee, ek verstaan vakansie heeltemal. daar in Kerstyd so. Ja, mens stry maar die mense akkommodeer. Die ander ding, nee, praat. Ek het 'n vraag vir Shaki, want ek het 'n huishoudelike dilemma. Spaar jy regtig elektrisiteit deur jou geyser aan en af te sit? Nee. Ek glo nie eintlik daarin nie, aangesien as jy hom afsit, Ja. elke keer moet hy van voor af weer. So dit spandeer om warm te maak. Hy het tog 'n termostaat in wat hom reguleer. Ja, so met ander woorde, die termostaat as die geyser se temperatuur net onder dit val, dan skakel hy outomaties self aan en bring hom net weer bietjie oor dit. op jou temperatuur wat jy hom stel, baas. Ja. Dit is vooral. En ag is maar soos 'n balk, as jy hom baie aan en af sit, gaan hy nie so lank hou. Dan Ja. jou elemente Ja. nie Ja. lank Ja. hou nie. Ja. Ja. Maar ja, ander ouens sê vir hulle werk dit aan, maar ek glo ek hou hom aan en Ja. dan is jou krag maar. Iemand het dit vir my so verduidelik, as jy jou geyser aansit, dan is dit soos 'n vliegtuig wat opstyg. En dit is wat die meeste krag vat. Maar as die vliegtuig nou vlieg deur die lug, dan is dit maar net gereguleer. So daar het jy dit, die persoon wat definitief hierdie inligting moet hoor, is ek seker van. Kyk op die oomblik Infostream Namibia. So dit is nie te sê dat jy krag spaar om jou geyser aan en af te sit nie. Los hom maar net aan. In my geval het die geyser is nou buitekant toe geskuif. En ek het vir die maatskappy gevra, kan hulle dit beskerm deur 'n kombers oor te sit? Toe sê hulle daar bestaan nie so iets soos 'n kombers wat jy oor sit nie. Ja. Nee, daai is onwaar. So, daar is sulke isolation. Isolation bers wat jy by handelaars kan kry wat jy om die geyser in die tank basis sit. Hulle gebruik dit baie by die see ook, dat die Ja. geyser se buitekant nie roes en so nie. Ja, Okay, so dit bestaan wel. Yes. Maar baie dankie Sjaakie, want ek het nogal gewonder want dit is nou hy was nou binne onder 'n dak. Nou sy buitekant, dit maak vir my meer sin, maar nou sy aan die suidekant aan die koudste kant. Yes. Party mense bou maar 'n boks om hom ook en 'n trapdoor en so om hom maar te beskerm. Ja, Verstaan. Ja. Ek Val by verstaan. die see is dit eintlik maar noodsaaklik, maar hier sit hom Wel, Lizelle Kotse sê sy hoor wat Shaki sê. Dis baie insiggewend. Weet ons nog daarso? Ons het nou 'n hele paar mense hier. So Ferens Polgar vra vir ons koffie, vra vir Shaki iets in Engels. Ons sommer is Karel Nel het ons ook gejoin. Happy days Karel Nel. Dankie dat jy sê ons kook. En Alwyn Grom sê Vrydag is 'n goeie tyd om julleself 'n bietjie skeef te hou. Ek dink hy praat van die kamera. Ja, maar nou moet jy weet, ek gaan nie daarop uitbrei nie. Ja. Ek wou nog gesê dit was 'n bietjie skeef, maar ons het so sit alles, skus, die ding het geskuif in die laaste sekondes van die rondhardloop. Ja. Maar as dit regtig plaaslik dit gaan regmaak. Nee, ek sal dit seker kan doen. Maar dis nie 'n groot ding. Moet ek dit 'n bietjie Kom ons doen dit want ons kan nie Shaki Okay, dan skeef hê nie. nou gaan ons hierdie hele ding gaan ons nou so 'n bietjie reguit kry. Dit lyk al klaar beter. Kaffie, dit lyk baie goed. Dis hy. Ek dink jy kan 'n goeie kameraman maak. Hoorie? Ja, Koffie Spielberg. Okay, nou moet jy net 'n koffie speak. Sien jy? Ja. Nou moet ons net vir alles vra. Alles lyk dit bietjie beter. Hy's nog so effens skuins. Wat kom ons hoor wat sê alles daar. Ek wil nog 'n ding vra oor pype in die algemeen. Wat kalk aanbetref, die kwaliteit van ons water. Shaki, is daar, want ek kan vir jou sê, dis iets wat ek ervaar het aan die buitekantste pype, dat hulle begin aankalk en dan lek hulle. Is daar 'n beter tipe pyp, en ek verwys na of 'n koperpyp, of is daar ja, daar's nuwe pype. galvanized pype, wat is die... wat nou maar die groot ding is maar die kalk, maar obviously op 'n koper en op galvanized pak hy tog nog maar meer aan eintlik. Ja. Maar jy kry mos maar dan by jou filterstelsel die kristalle in wat jy by jou watermeter opsit dan as jy water inkom dan dus- syfer uit die water dat hy skoner is, dat hy gaan hy meeste van die kalk uit. Hy maak die water sagter. Yes, op 'n manier, yes. En dan die ander vraag wat ek het is ook iets wat ek eendag gehoor het is dat 'n koperpyp en gegalvaniseerde pyp moet jy nooit aan mekaar konnekteer nie. Ja, alle sizes verskil ook mos maar Ja. altyd so. Ek sien.
Ja, ek het baie keer oor die ouer huise wat ons vroeër gebou is, hulle het nou galvanise in. Nou as daar 'n pyp bars, dan moet jy ongelukkige doen want daar waar hy basies gebars het, is hy dalk nog in die muur. Ja, So ja. as jy hom moet las, dan het jy nou nie 'n keuse nie. Dan het jy nou maar 'n fitting wat jy moet aan hom aansluit. Ek verstaan. Maar op die langer duur is dit maar beter om op te kap en alles maar te vervang met een, of dit nou 'n koper of 'n Ja. pekspyp is. Shaki, miskien vir ons luisteraars en ook die mense wat nou op die oomblik kyk vir ons. Beveel jy aan dat as mense sê maar vir langer tye uit hulle huise uitgaan, dat hulle maar liewer die stopkrane toedraai? Ek glo as jy 'n naweek of langer weg gaan, glo ek sit maar as daar niemand is wat die huis oppas of. Ja. Want ek het ook al 'n geval gehad dat daar 'n stopkraan uit my muur uit geskiet het. O, okay. Van 'n swak fitting wat en as jy nie by die huis is en daai ding hardloop vir die klomp uur, Jo, kom jy jo, met jo. 'n surprise. Ja, natuurlik. Kom daar by die huis. Ja. Dis ek. ja. Ja. Vir die van julle wat kyk op hierdie Vrydag, stuur vir ons boodskapies, Kalf, is daar nog enigiets ander boodskappe? Ja, ons het so 'n paar boodskappe gekry. Ou Freddie Mills join ons hierso van Swak op Mond af. Hallo Freddie, nice om jou te sien. Hy sê ons moet 'n Onderberg drink. Eintlik Shaki het heeltemal 'n nuwe bladsy omgedraai. Hy ja, ons sal dit op 'n ander tyd sal ons daaroor praat. En dan Rousseau Hield sê Shaki moet bietjie vir ons van NAMBRU vertel. Moet ons dit nou doen of moet ons dit op 'n ander tyd doen? Nee, ek dink ons kan miskien daaraan raak, maar Nee? hoekom gaan ons nie gou net daar by Vintage se draai maak? Ja. En dan kom ons terug, Dan kom ons terug na daaroor Shaki. gesels. 100%. Okay, is We'll dit- be back in a Is dit moment. reg so? Daar gaan ons gou eers so toe. Vintage Bar and Grill. Your friendly neighborhood bar, where the food is always great and very affordable, and the drinks are always cold. We promise a good time between nightly DJ music, karaoke, live music on weekends, and even pub games. We have fantastic braai facilities, ample seating, and more than enough secure parking. So pop in at Vintage Bar and Grill at Jerk Sky Park in Olympia. Vintage Bar and Grill. Always a good time. Amazing. Wat sê, goed, ons is terug. We back. Ons is terug. Okay, for those of you who also know Shaki, die van julle wat vir Shaki ken, Shaki het ook in terme van sê ons maar ek sou nie sê welsyn nie, maar in terme van sy liefde vir diere in die algemeen. Ons ken almal vir Shaki dat hy al in sy lewe baie lief was vir diere en hy toe omtrent so 'n jaar of 2 gelede het Shaki 'n ding begin met die naam van NAMBRU. Shaki, vertel ons 'n bietjie meer van NAMBRU. Ja, het is eintlik maar 'n hobby ding geweest wat ons maar in die COVID tyd, ek meen ons het almal genoeg tyd gehad daai tyd om seker aan enige dingetjie te dink. Dit maar begin by 'n hemp wat ek by 'n vriend gekry het met 'n nice branding opgehad het en dit het maar net so deur my gedagtes gegaan. So iets kan tog in Namibia werk, kom ons probeer. Ja. En jy sommer ek soos jy sê dalk baie van diere hou en omgee en kry mense maar help, ons moet maar hoe dit moet wees. Het ek hierdie idee gehad met die branding, kom ons kyk, kom ons try en ons het dit dan design en het op 'n hemp gesplak en op 'n keppie en Okay. so het die vlam gevat en het gegroei en so het ek maar na jare het ek beter kwaliteit hemde gekry, beter dit. So leer jy maar op die produkte en goedjies. En dan wat ons allemaal doen, ons try maar, het is mos maar moeilik om iets van onder af op te bou, so, maar ons try maar met die bietjie wins wat ons maak, gee ons bietjie terug, wil ons bietjie die SPCA's help, Ja. doen ons iets by 'n ouer huis, ons help bietjie braai daar, of mense wat swaar kry, help jy dalk met 'n paar bietjie groceries en goed, maar teruggee aan die gemeenskap, maar het is maar meer 'n hobby ding, maar trots in om 'n bietjie ding, want jy kan sien, ons het nou weer die week ook iets besef hoe ons Namibiërs kan saam staan as Ja. mense deur moeilike tye gaan. Ja, Ons kan dis hande mooi. vat. Dis baie mooi. Dis wat die mooi Dis baie ding mooi. maak van ons Namibiëse mense en die trots. So daar's merchandise. Dit is beskikbaar reg deur Namibia by verskillende outlets. So die van julle wat travel as julle 'n NAMBRU hemp of 'n NAMBRU cap sien en so aan en julle besluit om daai item te koop, dink altyd daaraan daar sal altyd 'n geldjie in die regte rigting vloei Ja, wat die diere natuurlik welsyn en mense ook aan betref en dit is natuurlik die NAMBRU inisiatief van Shaki. Baie dankie. Baie dankie Shaki. Ja, Shaki, ek mag geluk. vir julle. Sterkte vir jou. Nee, gesê en geniet die naweek. Ja. Ons het nog 'n gas wat alreeds hier is met wie ons gaan gesels en dan gaan ons ook met Joe Nicol praat. Wat ek dink ek moet doen is miskien gou vir Joe Nicol net in die hande kry. Okay. Kyk of ek hom op die foon kan kry. Ons hoor net wat hy sê, Ja. wat by die kus gebeur.
Dit is eintlik iets wat ons gereeld wil doen. Ek wil net sê, ek het gisterand met Ansie gepraat ook by die kus. Toe sê ek vir hom, baie dankie vir die inligting wat jy vir ons stuur. Ons het sommer oor die weer gepraat. Hoe lyk dit by die kus? Veral nou vir naweektyd, mense wil mos nou maar altyd graag weet. Joepnel het ook net gevra terwyl jy vir Joe bel. Shaki, waar is 'n paar plekke waar die items beskikbaar is? Eindiglik is ons 'n page op Facebook, so mense kan ons maar daar kontak. Soos ek sê, dis maar 'n proses, 'n groeiproses nou. Ons is besig met 'n webwerf, hy behoort so die volgende maand te wees. Dan is dit vir ons ook makliker, dan klik jy op die webwerf, kan jy sien waar van jy klik, as jy die doordeel van die syde bly, is dit transport wat jy kan wys. En dan kan Maar ons kykers kan vir julle e-mail stuur en WhatsApp stuur. So wees maar net direk in kontak met Shaki en die NAMBRU mense. Hulle help altyd graag. Ek dink wat ons moet doen is ons kan vir Shaki terugkry en dan kan hy miskien oor spesifieke projekte gesels in die volgende week of wat. Ja, ons het 'n rhino, black rhino of 'n rescue ding wat ons nou mee besig is met 'n paar wat baie help vir die vet melkies. Okay, great. Ja. Jaco Miller. Ja, goed. Ons gaan dit doen. Kom ons kyk gou of ons vir Joe in die hande kry. Ek wil net hoor wat daar by die kus aangaan. Wat gaande is, soos hulle sê. Ja. Dalk slaap hy nog. Dalk slaap hy. Hulle het 'n groot breek aangehad gisterand. O, ek sien. Hoe gaan dit vanoggend? Daar's jy. Ek is hier by Oceans. Kalfie sê, miskien slaap jy nog na gisterand se aktiwiteite. Nee, ek is mos nie vandag slaap ek nie. Hoorie so Joe, baie dankie. Dankie dat jy ingestem het om weekliks gou net so vinnig met ons te gesels oor wat by die kus aangaan. Wat se aktiwiteite is daar en so meer. So vertel ons. Ja, kom ons begin sommer aan swak op. Ek sien Pietman van Stoep Stories is vanaand daar by Atlantic Villa. Dis 150 per persoon is die ingang en die kaartjies is daar beskikbaar by webtickets. Dan as ons nou 'n bietjie nader kom hier aan Wafel se kant toe, dit is Erik Skouw het môremiddag van 3:00 af het hulle vir Werner van Sail en Dani Prinsloo. Hy kuier al die pad op die oomblik uit Amerika by ons van Texas af. Hy het gemigreer Texas toe uit sy familie. So vir al die Dani Prinsloo aanhangers, hulle sal hom daar te sien kry by Erik Skouw. En dan Sondag by Erik Skouw het hulle ook Bikers Church wat aangebied word deur pastoor Pieter Diekman. So dis nie net vir bikers nie, is almal wat wil bywoon, hulle is meer as welkom om te join. Dis so van 9:00 die oggend af. Daar sal ook koffie te koop wees en 'n paar verversingkies vir die wat dit bywoon. Dan as ons na Waterfront se kant toe kom, Dirk, dan kyk ons by Oceans Vrydag aand, dis vanaand van 8:00 af is Werner van Sail. Saterdag is 'n DJ Mickey G van 8:00 af en dan elke Woensdag is karaoke. Ja. En dan ook in die Waterfront by Anchors, het hulle Saterdagmiddag het hulle van 12 tot 6 vir DJ Pello. Hy het 'n bietjie Braziliaanse musiek wat hy speel. So dis daar by Anchors restaurant wat bekend is vir hulle lekker calamari en so aan. En dan het ons by Pirates Woensdag, by Pirates Pub and Grill Saterdag is 'n talentkompetisie. Ja. En dit begin ook hier van so 8:00 af die aand. En dan by die Hengelklub het hulle vir Patrick en Vrydag aand en Leon Jakob Saterdag. So dis maar 'n hele naweek vol musiek. Ja. Lekker aktiwiteite hier by die kus. Goed. Duisend dankie. Sê net so vinnig, hoe lyk die weer op hierdie stadium? Hoe lyk julle weer daar by die kus vir die naweek? Nee, dis veronderstel om oosweer te wees, maar deesdae weet ons nie wat om te verwag as hulle sê oosweer is. Dis 'n lieflike windstil sonskyn dag. Dit is heerlike weer hier by ons op die oomblik. Baie dankie. Joe, sterkte vir julle. Duisende dankies. Ons gesels elke Vrydag. Dankie Hannes. Ja, Baie daar sê. Dan praat ons volgende Vrydag. Dis hy perfek. Mooi dag daar vir jou. Goed, dis hy. Dankie hoor. Dis dan Joe Nicol en so nuus van die kus se kant af van julle kan saamgesels. Koffie lyk dit daar. Ansie Burger sê vir ons ook uit Walvisbaai uit, sy sê die weer lekker matig warm. Sy dink dalk die stilte voor die windstorm. Dis 18 grade op die oomblik by die see. 18 grade is eintlik 'n baie mooi temperatuur. It's a nice mild kind of temperature for the coast. Maar gepraat van storm by die kus. Julle het seker gesien van daai trein wat ons spoor het. Nou weer eens sê hulle dit lyk my asof die drywer
uitgeklim het en rondgestap het, die remme het losgegaan en toe die goed begin weghardloop en later van die spoor af. Maar dit gebeur omtrent nou gereeld. Ja, dat is zo'n ene maand omtrent. Ja. Oh, well done. Luister, ons het nog 'n stukkie advertensie en dan gaan ons volgende gas inkry. Ja, dankie Sharkie dat jy ingekom het. Ja, daar gaan baie ek. nice. Kom ons kyk gou. Dat die ene moenie weggaan nie, gaan ons. Kamera. Nou daar's hy, hier's volgende gas het nou Ja. aangeskuif. Eben, welkom. Baie dankie, baie dankie. Daar's hy. Lanklaas is Ja, ja, omtrent Eben. so. Ja, ek wil nou vir jou sê cheers, maar 'n koppie koffie, ek sien jy dan ek hulle het jou 'n bietjie hulle het jou gehelp. bietjie beter af as julle, ja. Dis wat toe gaan hy. I'm also very excited about this interview with Eben. Very excited. It's a milestone, isn't it? Die geskiedenis, nee. Jy's baie welkom. Dankie. Ek het vir Kaffie gesê ek dink ons moet in hierdie gesprek moet ons 'n paar ouens miskien moet ons name los, maar miskien maar net kyk na aktiwiteite. Ons het gister 'n klomp vrae gevra. Eben ons het besluit donderdag is die program dit gaan daaroor dat ons vra maar net. Jy weet ons gaan nie ons voorgee as kenners en dat ons dinge kan regstel nie. Maar 'n mens wonder maar net. Een van die eerste goed en ek wil graag jou opinie hoor is die kwessie van armoede wat aan die toeneem is. En ons sien dit, ek weet nie of dit beduidend is van die hoeveelheid mense wat bedel deesdae Ja. op die straathoeke en ook die kinders wat al hoe meer aggressief raak as jy nie vir iets gee nie. Wat is jou opinie wat dit aanbetref? Ja, ek sal nie oor hulle aggressiwiteit kan gestel. Nee. My kennis strek nog nie so ver nie. Jy jou venster toe. Ja, ag die probleem is ook ons kom ons al jare met hierdie debat rondom die beleidsraamwerk in ons land wat probeer om wealth redistribution te doen. Ja. En oral in die wêreld is dit bewys as die totaal verkeerde beleid wat jy kan volg. In terme van ekonomiese groei. En so ons ekonomie het baie hoog gevat die laaste jare. En natuurlik is daar nou eksterne faktore waarop die regering natuurlik nou totaal steun as die enigste rede, maar ongelukkig aanvaar hulle nog nie dat hulle beleidsraamwerk ook 'n baie groot rol speel en nie die grootste rol speel nie. So ongelukkig het besighede al 6 jaar terug baie swaar begin trek as gevolg van die beleidsraamwerk en werkloosheid het begin toeneem en natuurlik saam met dit armoede. Die ander natuurlike groot faktor as jy nou praat van die bedelaspek is die urbanization, né? Ja. Mense trek uit die noorde uit en dink dat die geweldig baie werke windhoek is wat Okay. nie is nie. So jy het baie meer mense wat in die informele settlements ingaan en wil self baie vinnig in 'n posisie vind waar hulle nie kos het nie en nie vir hulle self kan sorg en vir hulle self kan kos produseer. Ja. Dan moet jy bedel. Ek het opsies nie. Is dit een van die redes hoekom ons byvoorbeeld 'n groei sien in informele die oprigting van huisies en blyplekke en ons het gister gepraat van byvoorbeeld Okahanya. Ons het gepraat van net aan die kant kleine koepe wat dit letterlik oornag ontwikkel. Absoluut. En dis onthou dis 'n worldwide ding. Urbanization is die laaste 20-30 jaar wêreldwyd drasties toegeneem. Jy kan in enige land ingaan en gaan kyk hoe mense uit die rural areas na die stede toe trek. Vir verskeie redes. Die stede het jou hospitale, hulle het jou skole, hulle het die fasiliteite en mense begin dit soek. Hulle is die nuwer generasies is net nie meer gelukkig om op die platteland sit en in 'n mangoeveld te werk of 'n bok agter 'n bok aan te loop. Maar ek bedoel ook the world population is just growing so immensely. When I was born back in 1969, and now all of you know exactly how old I am, and I don't really mind about that. That's a giveaway. But there were about 3 billion people on the planet, and now we are in 2022, and we're cruising towards the 9 billion people. Is dit 'n dilemma? Miskien nie vir ons in Namibië so kwaai nie. Obviously speel dit 'n rol. Okay. Maar die wêreld kan
met die tegnologie wat ons ontwikkel het, kan die wêreld nog baie meer mense vat. Jy weet, daar was 'n studie gedoen hierso in die ek gaan myself nou moet korrigeer later, maar dit was so hierso in die 1700s. Dit een van die voorvaders van futurisme. Wat gesê het, elke ou produseer ek soveelheid kos per hektaar. En ons is besig om aanwas te hê op ons populasie van ek soveelheid. So ons gaan binne, sê nou maar argument wat daar by daai tyd, binne 50 jaar gaan ons nie meer vir mense kan kos maak nie. Dit was in die 1700s gewees. Ja. So hy was totaal verkeerd bewys, want die tegnologie het baie vinniger vooruit gegaan as wat die aanwas van die mense was. So die mense kon baie beter na hulle self kyk. Ons het die tegnologie om na nog baie meer biljoene te kyk. Die groter probleem wat saam met dit gaan natuurlik is dat jy nie meer daai klein gemeenskappies wat jy weet waar jy waardes en waar human development 'n baie groot faktor speel en so nie. So en veral in ons gedeelte van die wêreld hier waar ons in Namibië sit, speel dit 'n baie klein rol eintlik. Ek sien. Ja. Ons praat van klein gemeenskappies Eben. Ek dink baie mense is besorgd daaroor. Ek het gister verwys na toerisme en dit is wat die toeriste wat die land so graag wil besoek en kos hulle geld. Eerste ding wat hulle sien is die absolute demise van die kleiner gemeenskappies, soos byvoorbeeld Karabip en Oesakos, waar die pragtige historiese geboue toestaan en mense dryf handel van kartonbokse en houtbokse eerder op die sypaadjie as wat hulle die plekke beset. Wat is die rede daarvoor? Wel, maar al die redes wat ons nou van gepraat het. Die mense wil na die groter sentrums toe gaan, want daar is die persepsie van meer werk in die groter sentrums. Ja. So nou gaan hy eers van die rural area af na die kleiner naaste dorpie toe, waar hy probeer om 'n lewe te maak en hoe moeiliker dit daar raak. Nader kom hy in jou groter stede, jy weet jou Swakopmund, jou Keetmanshoop, jou Windhoek, jou Tshwarongo ensovoorts. En dit saam met dit kom natuurlik ander probleme. Ja. By al hierdie dorpies, en ek het sommer Spitskoppe gebruik as 'n voorbeeld, ons kan Windhoek gebruik as 'n voorbeeld. Probeer die munisipaliteite om wel 'n klein infrastruktuur te skep, het sy afdakke en so meer. Maar dit word doodeenvoudig nie gebruik nie. Hoekom nie? Ek weet nie, jy weet, mens moet ook kyk na ons mark nie. As jy nou 'n winkeltjie daar gaan beset, en jy het nou nie 'n sekere hoeveelheid voete wat daar verbyloop en mense wat jou koop nie, dan begin dit later ook nie meer sin maak om daar te wees nie. Ek is sonder korreksie, ek weet nie of dit daai plekkies uitvier en of dit maar net vir almal beskikbaar is nie, maar ek sou glo die munisipaliteit het 'n bietjie meer daaroor en net vat 'n klein voetjie daarvoor. So, jy weet, dit maak nie vir hulle ekonomies sin nie. Miskien. Tweedens, waarmee dryf jy handel? Ja. Waarmee dryf jy handel? Wat is jou goedere? So almal het, jy kry van hulle wat 50 in 'n ry net klippies verkoop. Nou jy kon ook nog net soveel klippies verkoop tussen 50 handelaars op 'n klein plekkie, jy weet, en dan so daar's nie diversiteit nie, dis nie aanloklik noodwendig vir mense wat genoeg geld het nie. So dis baie moeilik om in daai omstandighede handel te dryf. Die ou wat sy plekkie bietjie nettieser maak, mooier maak, hy trek 'n bietjie meer voete, maar hy moet daai insetkostes betaal wat baie min arme mense het. Ons het natuurlik, we've got other aspects which I may just want to know if I can get your opinion on that. Let's just take town infrastructure, your normal Namibian town infrastructure, and we take our road infrastructure. Let me give you an example. Let's take Okahanya. The new road that they're building between Windhoek and Okahanya, the new highway, the double lane, is in actual fact gonna cut Okahanya out completely. It's going to go to the left. Typically something like that must have quite an economic impact on the town of Okahanya. Where in the past, we used to drive from one town through the next town, through the next town. You had to go and stop at the bakery. You had to go and stop at the fuel station. You had to go and stop wherever it might be, your grocer, your general dealer, and whatnot. But now in the meantime, we are all building these malls. It's just malls everywhere. And typically your town infrastructure is collapsing. Ja, precies. Precies. Yeah, it's your example of Okahanya is exactly the same with the mall in the big cities. Yes. Because your malls also started killing your main road in town. Yes. The smaller businesses that didn't start getting less and less feet, and they started suffering
And unfortunately, the malls are far more expensive. So malls are worldwide. They're not going to go away, but they did cripple a lot of businesses, and the same thing will happen with Okahanya's road. It definitely will have a major impact on Okahanya. Correct. I mean, that that big service station infrastructure with that mall in Okahanya as we drive. I mean, that new road is going to bypass them completely. It will. Ultimately, and again, these are global trends. Okay. So ultimately, if you do the holistic view of the economy, it's better, because you save a lot of fuel for your transport trucks. Your infrastructure, it costs, it takes less time to transport goods and so forth. So the infrastructure per se is generally for the country a very good thing. You will see the difference once this road across Windhoek, bypassing Windhoek is done. It's going to cause be a major difference for our town itself, and to save our own roads. Yes. And that's an example. For instance, Okahanya can't keep up with their road maintenance. Their roads have become really terrible. Correct. Right. So once you take these big trucks out of Okahanya, they will be in a better position to also maintain their own town. Sure. But it has got its downsides as well. And of course, the economy is gonna take a knock. A lot of people will still turn off and still go to their bakery and their coffee shops and so forth. Some will not. So that times change, and like I say, these are global trends. So the town will have to reinvent itself a bit as well. It's definitely not the garden town for a long time anymore. Yes. And it will now have less tourism, so it will have to do something different. Die ander ding wat ek ook gesien het en wat baie keer gebruik word in 'n debat in die groot beplanningsinfrastrukture of die beplanning om infrastrukture te bewerkstellig, is die kwessie dat dorpe, en ons vat Windhoek as 'n voorbeeld, die middestad kon nie meer genoegsame, kom ons vat een aspek, parkering bied nie. Met ander woorde, as jy moet desentraliseer, jy kan nie al jou banke, die hooftakke nog in die middestad hou nie. Daar is nie parkering, daar's 'n oorbevolking en 'n aanwas van kleiner besighede. Dit lok weer verkeer en voete en so meer. So jou binnendorpe se infrastrukture val uitmekaar uit. Gaan gebuk onder geweldige druk. So vir die saakondernemings wat moet ontwikkel, banke moet takke kry en so meer. Help dit nie, jy maak 'n tak in die hoofstraat onder verder af oop nie. Jy moet hom elders oopmaak waar 'n ontwikkeling plaasvind. Dis hoekom ek dink jy sentrums kry. Die stedelike ontwikkeling is weer eens reg oor die wêreld presies dieselfde. Jy het jou senter wat al die aktiwiteite gehad het. Ons het vroeër gepraat van dorp toe gaan. Presies. Waar kry jy ou as jy dorp toe gaan? Jy is in die middel van die dorp. Dan het hy 'n ripple effek. Soos daai oorbevolking, gewoonlik is dit parkeerprobleme, partykeer is dit crime, dan begin jy op die periferie van daai gedeelte nuwe sentrums skep. So wat met ons gebeur, jy weet, die Grove Mall en so wat besig is na. Presies. En dan het jy 'n tweede layer wat later inkom. En baie van hierdie groot stede kom later jare terug na hulle senters toe. Dan begin die senters eksklusiewe areas raak. Jy weet, maar dit is natuurlik 'n evolusie van baie dekades wat so gaan. So weer eens 'n normale fenomeen. En dit gaan oor staatsbeplanning, en as daar nie aktief gewerk word om die middestad 'n aantreklike plek te hou. Dit moet meer al die, jy weet, soos die Kaapstad hier, dit moet meer 'n artifact tipe setup wees sodat mense voel dis 'n unieke plek. Ek wil nie vandag mol toe gaan, ek wil 'n bietjie 'n lekker atmosfeer gaan sit. To a big degree, Omaruru is like that, isn't it? Omaruru has adopted this. Let me take the arty farmer style type of ecosystem, well, not ecosystems, industrial approach. Because if you were to go to Omaruru, you'll see little coffee shops, art galleries. I know that I think, speaking of correction, they've got a brandy distillery there now, or a whiskey distillery. Fabriek gewees. There was a chocolate, or is a chocolate factory, but the town just doesn't give up on itself, and that is what I think lies in the future, perhaps, of these towns, that they need to sit down and say, okay, how do we reinvent ourselves? You have to become a cultural, stand-up point for people to say, well, I want to go. Van 'n attraction. Yes. Clarence bijvoorbeeld in die Vrystaat, dink ek is 'n tipiese voorbeeld daarvan. Ja. Jy weet, 'n absolute voorbeeld waar jy sien, jy kunstenaars het besluit, jy weet, ons kom by mekaar. En ons hervestig die dorp met nuwe belange. En mense stroom so toe.
Boek, nou is al die gasthuise vol geboek, die klein hotelletjies en so meer. En spesiale geleenthede word aangebied. Kunstfeeste, motorfietsse kom by mekaar vir rallies en so meer. Ewe skielik het daai dorpie 'n nuwe lewe gekry. Jy weet, en ek dink ek gaan nou weer terug skies, want ek wil nou nie op hierdie ou perd horrig ry nie, maar nou dink ek weer aan 'n karrebib en 'n oesekos. Jy weet, die geskiedenis wat in daai dorpies lê in terme van familie daar se spoorlyne. En dit wat alles daar gedoen was en bestaan het. Kan jy dink as 'n mens dit net 'n gedeelte daarvan, die geskiedenis daarvan, weer kan bou en dit as ek kan presies toeriste aantreklikheid aanbied. Ja. Dan gaan dit mos nou soveel meer beteken. Dit gaan maar oor bestuur nie. Dit gaan oor bestuur. Dat jy die mense nodig daar wat die visie het om sulke goed te doen en uit te voer. En ongelukkig die mense wat in die bestuur van meeste van ons dorpe sit, is daar om ons salaris te verdien. Ja. Ons weet wat die maintenance van baie van die dorpe gaan geweldig agteruit. Ja. So dit is, maar as dit in die regte hande bestuur word, sal dit verseker vooruit gaan. Tuurlik. Ons gaan gou weer 'n breek vat. Ons wil net vinnig na daai potjie kos ding toe gaan ons môre nee, nie môre nie. Maandag. Volgende week, maandag. Yes. Ons meer gesels, ons miskien kyk of ons die ouens van Kamp Vrede hier kan kry. Die eerste potjies, nee, maar Dit is 'n Ek wil- spesiale dit is spesiaal, maar hierdie is anders. Dit is vir dames alleenlik. Hierdie is die eerste keer, miskien moet jy gaan judge. Dis die eerste keer, Ja. dit val so in my en jou kraal. Ja. Ons gaan judge, ons gaan kyk. Die eerste keer en ek dink op dis seker nie geskiedenis nie, maar wat ek van weet, dat daar 'n potjie kos kompetisie aangebied word net vir vrouens. Jy weet. Ek sal kyk, ek wil sien watter een van hulle nie roer nie. That's so cool. Kom ons kyk gou, hier's meer inligting, ons is nou terug. Ons gesels 'n bietjie hier in die agtergrond oor die Ombudsman en die artikel wat gister in die koerant was. Ek wil daaraan raak. But may I Ja, just want to ask, natuurlijk. Eben, what is, or perhaps even is the role of the ombudsman supposed to Yeah, be? yeah. The way that I have it, it is basically an entry point for normal citizens to have a communication channel directly to government. Is that correct? Is that waar? Nee. No. Well, there, I'm wrong. No, all good. Okay, so the Office of the Ombudsman is actually an extremely crucial office created by our Constitution itself. Okay. And there's a few institutions created in our Constitution for the purpose of protecting our rule of law, protecting constitutional rights, making sure that the terrible wrongdoings of the past don't get repeated, but also keeping power in check. So the Ombudsman has got quite a few duties in terms of the Constitution. He must make sure that our resources are not abused, and he must make sure that government officials step in line. So he is actually the watchdog of government officials, where any person in the public, all Namibians, all residents, can approach the office of the Ombudsman and complain about abuse of power, even corruption, and so Okay. forth. And the Ombudsman then has a duty to investigate that, and then have to keep that power keep it in check. Yeah, keep it in Okay. check. And therefore, the Ombudsman, in the Constitution as well as the Ombudsman Act, has got quite far-reaching powers as well to investigate, to subpoena, to go to court, and to get orders to keep power in check, and to bring out, to make determinations and say, but you stepping out of line here. The South African version of that is the public protector, and we saw the role that the public protector played in exposing state capture in South Africa, which was eating away at the South African economy and society. So it's a very crucial role. It's definitely not just a communication channel. Yes. How's the ombudsman or the staff that's working there? How are they appointed? Do they have a term in office? How does that appointment process work? So the Ombudsman himself, because it's such a crucial institution of democracy,
goes to the Judicial Service Commission in terms of a recommendation, and that's the level where our judges get appointed. Yeah, So he's got essentially judge status. Okay. And the Judicial Service Commission then makes a recommendation to the President. So the Ombudsman himself, that position is appointed by the President, and then the office, of course, is run under the Ombudsman's Act. Yeah. Where it deals with the staffing and who may appoint and so forth. The layer downwards is dealt with by that act. Yeah, and they are employees. They apply for the jobs and they get interviewed and appointed. Yeah. The reason why I ask is I was just thinking like the role of a president and certain ministers got a certain term in office, and then to sort of make sure that they stay objective and approach matters at hand as urgent, that they actually serve for a certain period, and then you have new blood coming in, taking over. Or is it a matter of keep the older hands because of continuity? Well, none of those. We've seen this in quite a few of our, I call them institutions of democracy. Yeah. That's your Anti-Corruption Commission, that's your Chief of Police, that's your Prosecutor General. In many of these offices, there's a tendency to keep those people, the heads of those institutions, for 15, 20 years. And one can say it's for continuity, but there's very, very little merit in that argument. Yeah. And I'm one of those, on those areas, a big cynic in terms of the real reasons behind it. And this is why we were in the papers yesterday exposing the Ombudsman for deficiencies and what we see as possible state capture of an institution in Namibia, where if the Ombudsman doesn't do his job, if the director of the Anti-Corruption Commission doesn't do his job, if the Financial Intelligence Centre's director doesn't do his or her job, then our country sits with a big problem, because then those institutions with their powers actually start protecting firstly incompetent officials, perhaps officials abusing their powers, but perhaps highly corrupt officials. And that system is called state capture, and we've seen it happen in South Africa. And I don't think Namibians really understand how far we've actually gone down that road of Namibian state capture already. So where do you complain? If you've got a matter at hand and it sits with the Ombudsman, where do you complain? Where do you actually say, guys, I'm not happy with the performance of this office and I can't deal with it? That's the irony. That's one of the issues that we sat with now recently. So there's the Namibia Private Practitioners Forum complained to the Ombudsman in 2016 of the Ministry of, the then Permanent Secretary of the Ministry of Finance, simply writing a letter to the Ministry of Health and Social Services saying, you will from now on ask for tax good standing certificates for every single healthcare provider in our country. This is this is completely outside of the law. There's no requirement in our law. So they just start creating law, and that is what you typically call abuse of power. Right. So for 6 years later, nothing has happened. And now the Ombudsman, for various reasons, say they're just going to close the file. But inter alia, in their last letter says, but by the way, your clients are doctors. So doctors are, more affluent than the rest of society. So you don't need the services of the Ombudsman. Sorry, you're not allowed to obtain the services of the Ombudsman because you're an affluent person. I understand. And that is against Article 10 of the Constitution, which is a violation of human rights, which is exactly the same thing that the Ombudsman himself must investigate. So where do you go to now? There's no way. But that's what I'm asking. There's no way you can go. You have to go to the High Court and spend many, many millions for a judge to say, Mr. Ombud, that was really shocking that you did. Please don't do that again. And that's and that's where it ends. And that's obviously where it So ends. it's like it's like a toothless shark. Yeah, kind exactly. of. So if the Judicial Service Commission don't appoint an independent, competent, honest person in that position, yes, the people of the country suffer tremendously because there's literally no alternative. Do we have any SADC countries that have also got ombudsmen, like Botswana, Zimbabwe? It's a fairly widespread thing now that you have a public protector type of entity. And how are those constitutional democracies? How are those countries doing in terms of their ombudsmen? On the SADC countries, I don't have too much information. I think we all know how it went in South Africa. Right. The value for a country if you have an honest, competent, independent ombudsman. Yes. And what happens to a country if you have the exact opposite
opposite of that. Yes. An ombud that is now suspended and has been ruled by the highest courts in South Africa as at least incompetent, but most likely corrupt. And their civil society had to spend, I will just thumbs up, 50, 60, 70 million in numerous court cases just for judges to say, Madam Protector, the public protector, you were wrong and you are incompetent. I hear what you're saying. Kofi, I think we will have a lot more discussions with Eben Much more on informed now, yes. matters. Obviously, when you are available. Ek weet jy's 'n besige man, maar ek dink daar's baie van hierdie goed. Mense lees in die koerante goed wat baie partykeer nie oppervlakkig is nie, maar jy wil graag meer weet. En dit kan bespreek word in 'n program soos hierdie. Yes, yes. Ek wil nou bijvoorbeeld gesels het oor al die ontsporings wat plaasgevind het en ek het nou net nog treine oor. ek het nou net gesien daar Ja, was hoe ry die ontsporing trein? by Arandis gister Ja. en ek het nou net 'n boodskap gesien wat sê een by Ottawie ook. Hoeveel treine het ons? So Kan iemand net van my sê hoeveel treine ons het wat ons nog kan verwag aan ons spoor? nie baie nie. Maar dis interessant. Kom ons kyk gou voordat ons Eben baie dankie. Kom ons kyk bietjie boodskapies. Ja. Just a couple of comments. Joep Nel is referring to the Ombudsman role. Hy sê dit werk definitief nie in Namibië nie. Hy verwys ook daarna, you mean the corruption commission. Here's one that I think could be Charles van der Venter, and he says it tongue in cheek. I say, open a brothel in Okahanja, that will revive the economy. A brothel? In Okahanja. I Yeah. think there's quite a few already if you ask me. Should Namibia not be looking at the sex industry to make more money? En dan genoeg probleme. heeltemal reg. Annelies Liebenberg sê dis 'n wonderlike program. Baie dankie Annelies. Ons waardeer dit regtig. En Eben, ja, baie dankie. Dis lekker om met jou te gesels. En ook Shaki vandag. Ja. En dan laat waai maar daai boodskappe. 'n Klein onverskoningkie vanoggend weer dat ons so bietjie hierna misgetrap het. Maar you know, life goes on. En ons is daar. And if you've got your business and you would like to promote your business, please contact us on Infostream Namibia. It is our role to help you promote your business. Van my kant af 'n lekker naweek. Gedra jouself. As jy nie jouself gedra nie, bel my. Nooi ons. Eben duisende dankies. Was lekker. Ons gaan Baie dankie Ons gaan Eben. weer met jou gesels. Have a great weekend. Ja, en geniet julle self. Daar gaan ons. We'll see you on Monday.